Goeiedag en welkom hier by die oordenking. Ons gaan aan met blydskap en in vandag se wêreld word blydskap aan verskillende goed gemeet. Vandag se tyd sê mense, ek is so baie in gesprekke met mense en sê wanneer dit goed gaan met hulle, sê die Here is goed vir my, dit gaan goed. Maar hoe gaan dit wanneer dit sleg gaan? Wanneer siekte kom, wanneer die finansies nie klop nie, wanneer jy slegte nuus of in 'n e-pos of op 'n telefoonoproep kry, gaan dit dan nog steeds goed met jou of word jou blydskap net gemeet aan die tye wanneer dit goed gaan? Want dis wat die wêreld vandag en elke dag aan ons doen en sê maar wanneer jy baie geld het, wanneer jy gesond het, wanneer jy kinders het, wanneer jy werk het, dan gaan dit goed met jou. As jy nie hierdie goed het nie, gaan dit nie goed met jou nie. Psalm 4 leer ons iets anders. Sê daar is baie wat sê, wie sal dit weer met ons goed laat gaan? Wees ons tog weer goedgesind, Here, help ons. U het my reeds groter vreugde laat belewe as wat daar is by mense wat koring en wyn in oorvloed het. Wat hierdie psalmdigter vir ons hier kom sê is, dit is nie net aardse goed wat blydskap vir ons bring nie, want die Here sorg vir ons en dit alleen, sy goedheid vir ons, is genoeg om oor bly te wees. Die Here sorg vir ons al van lankal en ons is sy kinders en hy sê, weet jy wat, my goedheid vir jou, jou blydskap is nie gemeet aan aardse dinge nie. Dit is nie gemeet aan die gesondheid van jou liggaam, die bankbalans, hoe dit by die werk gaan, verhouding met die vrou of die man nie. Dit gaan oor dat ek jou God is. En hier sê die psalmdigter ook, Here, wanneer U my God is en wanneer ek U aanbid, dan is dit baie meer werd as 'n oorvloed, skure vol wyn en koring en al hierdie dinge. Hierdie psalmdigter het iets besef dat ware blydskap en ware vreugde en goedheid van God lê in 'n verhouding met hom en om ingeskakel te wees met die Here elke dag, om elke dag 'n gesprek met hom te hê, want hy nooi ons uit en hy sê ek wil 'n verhouding met jou hê. En daarin lê sy goedheid. Daarin lê die blydskap om te weet, die Skepper van die hemel en die aarde wil met my gesels en hy wag, elke dag is hy gereed dat ons by hom kan inskakel. Kom ons bid saam. Here, ons kom na U toe vandag en baie keer gebeur dinge in hierdie lewe wat ons vra, maar wanneer gaan dit weer goed gaan met ons? Wanneer gaan U goedheid weer na ons kant toe kom? Here, maar is elke dag daar. U goedheid is elke dag opnuut en U wag om vir ons om met U ingeskakel te word en sê maar ek wil 'n verhouding met jou hê, want daarin lê goedheid, daarin lê blydskap, nie in dit wat die wêreld vir jou vertel om na te jaag nie. Dit sal ek vir jou gee in oorvloed, maar wanneer jy ingeskakel is by my, wanneer jy 'n verhouding met my het, elke dag, wanneer ek en jy kan gesels, sal jy besef, maar my goedheid het nooit opgehou vir jou nie en ek is goed vir jou, ongeag van die omstandighede waarin jy nou is. Dankie Here, ons prys U daarvoor vir U goedheid in ons lewe, wat ons lewe met blydskap vul. Amen. Baie dankie dat jy vanoggend weer saam met ons gekuier het. Ons gesels môre verder. Goed gaan.